Good morning. Good morning, beloved. Greetings in the name of Jesus. And we thank God for this opportunity. Vanmorgen wil ek vir u sê, die geleentheid is 'n geleentheid van die Here. Vanmorgen wil ek u groet op hierdie mooi Sondag, omdat die Here is nog in beheer. Ons het 'n blydskap van die Here. Die Bybel sê so wonderlik dat in 'n tyd soos hierdie moet ons God soek. Halleluja. Die boodskap van môre gaan basies oor when external threats come, what will we do? When external threats come, wanneer daar buite uitdagings, besoekinge jou deur kom, prys die naam van die Here. Maar ek wil eers vanmôre sê, geliefdes wat na my stem hoor en luister, uit Port Nolloth, deur Caledon, Pastor George daar in Caledon, prys die naam van die Here. Dis 'n voorreg om vanmôre, halleluja, die lig te kan betree, die wêreld te kan betree. Wanneer mense moeilik is, wanneer mense vreesagtig is, wil ek julle vanmôre bemoedig en sê, die Bybel sê vir ons in die boeke van Timoteus, dat God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar 'n gees van liefde, krag en selfbeheersing. Prys die naam van die Here. En net daar wat u sit vanmôre in u huis, in u stoel, binne in u motorkar, prys die naam van die Here, via hierdie social media, wil ek u vanmôre sê, die wêreld is in rep en roer, because there is external threats that will hit planet Earth, hallelujah. But we must know that Jesus is in control. Die Bybel sê dat ons moet weet in die laaste dae dat hierdie dinge gaan gebeur, maar die kerk moet gefokus is. Manne en vroue moet gefokus bly, prys die naam van die Here. Want as in 'n oomblik soos hierdie, waar mense eintlik vra, waar is God? Ek wil vanmôre sê dat God is in beheer van alle dinge. Wanneer ons hierdie verkeerde winde en stemme van buitekant af hoor, dan voel dit vir jou dat die dinge raak te hewig. Dit voel ek gaan dit maak nie. Maar ek wil vanmôre vir iemand sê, ek wil vanmôre vir die kerk sê, dat wanneer hierdie goed gebeur, het God ons 2000 jaar gelede al klaar gewaarsku van die goed wat gaan gebeur, prys die naam van die Here. Maar die boodskap wat ek vanmôre aan u wil voorhou uit die boeke van 1 Samuel, hoofstuk 7, waar die Bybel praat van, halleluja, waar Israel en die Filistyne in 'n konfrontasie was. Maar ek wil vir u dit lees in 1 Samuel hoofstuk 7 vanaf vers 1. En dit lees as volg. Die Bybel sê dat die manne van Kirjat Jearim het die Here se verbondskus daar kom haal en gaan sit in die huis van Abinadab, wat bo op 'n bultgebou was. Hulle het sy seun Eliezer aangestel om die verbondskus toesig te hou. Prys die Here. En ons sê vers 2, die verbondskus het 20 jaar daar het die Israeliete verhouding oor die Here is nie reg nie. En hy het gebid, hy moet hulle help. Toe sê Samuel vir al die Israeliete, as julle regtig met julle hele hart na die Here toe wil terugkom, sal julle al daardie manlike en vroulike afgodsbeelde van julle moet weggooi. Halleluja, hoor jy vanmôre, al die manlike en vroulike afgodsbeelde van julle moet weggooi. Julle moet die Here lief hê en net vir hom dien, dan sal hy julle uit die Filistyne se mag verlos. Die Israeliete het toe hulle afgodsbeelde tot niet gemaak om die Here alleen te dien. Samuel sê toe vir hulle, kom almal by mekaar by Mispa, dan sal ek die Here namens julle vra om julle te help. Hoor u, die Bybel praat van 'n plek van Mispa. Mispa is 'n plek waar 'n verbond tussen Jakob en Laban gestel was. Dit beteken ook, die plek beteken, halleluja,
God was die wagter daar, prys die naam van die Here. Halleluja. Maar ek wil vir u verder lees in vers 6. Prys die naam van in vers 7. Toe die Filistyne se regeerders hoor van Israel se groot saamtrek by Mispa, het hulle met hulle leer uitgetrek om hulle te gaan aanval. Die Israeliete het nou baie bang geword toe hulle hoor van die Filistyne wat op mars is. Prys die naam van die. Ek wil jy moet hy verder by die huis lees. Halleluja, om tyd te spaar. Ek wil vanmôre vertel van hierdie geweldige uitwendige bedreiging, halleluja, wat op Israel toegesak het. Ek wil vanmôre vir u sê, as kindjie van die Here, in 'n tyd soos hierdie, hoe nader die kom van die Here is 'n geweldige opmars van demone en aanslag op families en kerke en besighede. Maar ek wil vanmôre vir u sê, dat die Here het 'n belofte met jou en my gehou. Halleluja, want die naam van die Here is vir my en vir jou nog steeds 'n stertoring. In die opmars van die Filistyne op pad na Israel, halleluja, het Samuel as 'n profeet opgestaan, prys die Here, om vir Israel te sê, Israel, halleluja, ten spyte van hierdie bedreiging wat ons hoor, soms hoor jy dinge wat jou laat sidder en bewe. Maar ek wil vanmôre sê, daar's 'n lied wat sê, as jy bang is en jy's bewe, dan moet jy huis toe gaan. Maar vanmôre wil ek vir jou sê, broer en suster, die Here roep jou vanmôre, soos wat Samuel na die kerk geroep het, om op te trek na die plek van Mispa. Mispa vanmôre, prys die naam van die Here, 'n plek van aanbidding. Dis die plek waar God jou en my wil ontmoet, prys die Here. En vanmôre, halleluja, halleluja, het die bedreiging oor hierdie afgelope tyd gemaak, dat mense afvallig geraak het van luister na verkeerde konfrontasies en stemme. Ek wil vanmôre vir u sê, broer en suster, halleluja, when the external threats, die uitdagings, die bedreigings, jou tentpenne en tentseile en jou omstandighede, wat eens op 'n tyd suksesvol was, halleluja, aan jou kom roer het. Maar vanmôre staan die Here by jou, halleluja, en hy sê vanmôre vir jou man en vroue, kap jou tentpenne dieper in, span jou seile wyd oop, en laat jou tentseile se toue maak 'n stywer vanmôre, so wanneer die bedreigings kom, dan weet jy die Here is aan jou kant. Ek wil jou vanmôre sê, by tyd, halleluja, om jou oor en jou gedagtes naby die oor en die mond van die Here te sit. Luister, Samuel praat met die Israeliete en hy sê vir hulle, luister, raak ontslae van al die afgode in jou laar. Raak ontslae van al die afgode wat julle by in julle interne ingebring het. Want dis die goed wat gemaak het dat julle die kan staan en weerstand bied teen die Filistyne se bedreigings en se geraas. Halleluja. Maar weet jy wat doen Samuel? Samuel doen 'n wonderlike ding. En die Bybel sê terwyl hulle hierdie ontslae raak van hierdie goed, want hulle was met vrees bevange. Mense is in hierdie tyd van die lockdown so bevrees en bevange, want jy hoor by die en ek het nie dat nie, ek het nie dit nie, want al die goed kom van buite af. Maar ek wil vanmôre vir iemand sê, as God vir jou is, wie kan teen jou wees, man? Halleluja, Dawid sê, met my God loop ek 'n bendestorm, met my God spring ek oor 'n muur. Ek wil vanmôre vir iemand sê, prys die Here, halleluja, die konfrontasie met die Filistyne, halleluja, met Israel, halleluja, het groot en ongewone uitdagings gebring, maar Israel se hoop was op die Here. Hulle sê vir Samuel, Samuel, wil jy nie tot God bid om ons te help nie? Vanmôre wil ek vir iemand sê, man, halleluja, eens op 'n tyd het jy gebid dat die vuur val, maar toe die uitdagings kom, het hy
daai vuur louer en kouer in jou lewe geword het. En die Bybel sê in Levitikus, die vuur mag die altaar nie ontbreek nie. Ek wil vanmôre vir iemand sê, kom terug na Mispa, kom na die borsvloer van die Here, kom lê op die altaar van die Here. Ek wil vanmôre vir iemand in hierdie wêreld sê, because God is still in charge to reset, to refire you this morning. Hallelujah. Luister, as oor die jare, terwyl die Bybel sê, in die boeke van Joshua 10, sê die Bybel, daar was 'n geweldige oorlog tussen 5 nasies in die tyd van Joshua, en terwyl die oorlog hewig is, luister, alles is eksterne, eksterne threat, uitdagings, bedreiging. Niemand in die wêreld is vandag dat daar nie bedreiging in sy omstandighede is nie. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, man, halleluja, God is groter as hierdie bedreigings daar buite. God is groter as jou omstandighede. God is groter. Hy's groter. Jou uitdaging mag vanmôre wees, jy het 'n siekte, jy het 'n kommer, jy het 'n probleme. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, weet jy wat doen Israel? En die Bybel sê, Samuel sê vir hulle, vat water, dan stort julle dit uit, en die water se uitstort as 'n teken, halleluja, dat hulle se harte voor die Here uitstort. Ek wil vanmôre vir iemand sê, ek wil vanmôre vir Suid-Afrika sê, ek wil vanmôre vir iemand sê wat in hierdie video inkyk, luister, stort jou lewe voor God uit, kom lê op Mispa se dorsvloer, sodat die Here weer eens 'n kontrak met jou kan sluit. Prys die naam van die Here. Of dit jou siekte is, halleluja, vanmôre hoor jy die valse stemme van die Filistyne, maar ek wil vanmôre vir jy sê, man, halleluja, die Bybel sê, en Samuel, hulle op dieselfde dag, wat hulle die water uitgooi, luister, skep daar 'n geleentheid, in dieselfde dag 'n vasdag, halleluja, die oorlog met Joshua, was so ewig, Joshua hoor die gevare en al die lelike dinge wat na hulle toe op pad is, en Joshua raak ernstig met die Here. Jy kan dit lees in Joshua 10, en die Bybel sê, en Joshua praat met God, man. Ek wil vanmôre vir die kerk sê, is tyd om weer met God te praat, is tyd weer om die naam, bo elke naam aan te roep, en verluister vir die uitdagings daar buite te sê. Luister, Joshua doen 'n ding, en hy sê, die Bybel sê, dat Joshua het vir die son beveel om stil te staan. Joshua het die maan beveel om stil te staan. Halleluja, want die geveg is nie klaar nie. Vanmôre wil ek vir julle sê, wat vanmôre ding, dat God het jou verlaat, man. Die koortjie sê, nooit verlaat hy jou, of begeef jou. Hy's daar vir jou, meneer. Hy's daar vir jou, mevrou. He's there all the time. He's waiting for you. En luister, terwyl die Bybel sê, dat Israel, luister, is in 'n vas. En hulle sê vir Samuel, moenie ophou om vir ons te bid nie. Luister, vanmôre wil ek vir u sê, moenie terwyl die goed al hoe hewiger daar buite is die uitdaging, moenie ophou om te bid nie, man. Halleluja. Die Bybel sê in die boeke van Jakobus, die vurige gebed van die regverdige, die het groot krag. Ek wil vanmôre vir jou sê, man, ek wil vanmôre vir iemand sê, ontvang die krag van die Here weer eens, want die Bybel sê in Jesaja, en ook in die boek van Handelinge, hy sê, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Halleluja. Ek het ervaar oor die jare, dat wanneer dinge na jou toe kom, man, dan kan jy op jou knieë gaan, halleluja, en jy roep op die naam van die Here, want die Bybel sê in Romeine 10, dat elkeen wat op die naam van die Here roep, sal gered word. Luister, moenie dat hierdie uitdagings van buitekant jou beïnvloed nie, man. Jou geloof in die Here kan die dinge daar buitekant beïnvloed, want die Here is in beheer. Ek sê die Here is in beheer. I say God is still in control. I say God is still on the throne. I say God is still on the throne. Hallelujah. Maar al wat die Here van my en jou vra, get rid of these idols. Get rid South Africa. Get rid of these idols. Hulle kom in snaakse vorms voor. Hulle kom in snaakse grootte voor. Maar luister, hoe groot hulle ook al mag wees, hulle is nie groter as jou God nie.
Hulle is nie groter as jou God nie, man. Halleluja. Luister, hierdie eie dreigings het eens op 'n tyd, man, vir die afgelope jare die Here gedoen. Maar toe hierdie bedreigings kom, toe neem hy jou glimlag weg. Hy beïnvloed jou huwelik, hy beïnvloed jou kinders, hy beïnvloed wat hy wil beïnvloed. Maar ek wil vanmôre vir u sê, kyk die voorbeeld van Dawid. Dawid kom met sy broers. Die Filistyne is opgestel, soos wat hulle hier opgestel is, halleluja. Luister na die Bybel sê, terwyl Dawid hoor hierdie geraas van Goliat, vra Dawid, wie is hierdie onbesnede Filistyne, wat die slagorde van God uitdaag, halleluja. En terwyl Samuel bid, prys die Here, terwyl hierdie Filistyne hulle omsingel, prys die naam van, jy kan dit lees daar in 1 Samuel, hoofstuk 7, omsing hulle, luister, hierdie bendes, hierdie manne van buite af omsingel, vanmôre voel jy omsingel, vanmôre voel jy jy's vasgekeer, vanmôre voel jy weet nie wat ek kan doen nie, maar ek wil vanmôre vir jou sê, daar's hoop by die Here. There is hope for someone who call upon the name of Jesus Christ. God is groot, man, halleluja, en die Bybel sê, terwyl hulle nog op Israel afpyl, met al hulle versterking, met al hulle mag, met alle krag, prys die naam van die Here, toe roep Samuel tot God, en die Bybel sê daar, halleluja, halleluja, in die 11de, 12de, 13de verse, het God 'n ewige donderslag neergestuur, en luister, die Filistyne was, luister, in verwarring gemaak. En wil vanmôre vir iemand sê, hierdie externe threats wat na jou toe kom, hierdie bedreiging wat op pad is na jou toe, God sê vanmôre, hy gaan hulle in verwarring maak. Ek wil vanmôre vir iemand sê, kyk net, vat God op sy woord, man. God is 'n waarmaker van sy woord, want die Bybel sê in Jesaja 51, God is wakker oor sy woord. Luister Caledon, luister Port Nolloth, luister Suid-Afrika, luister evangelis, luister pastoor, luister gemeente. God will raise you up in His power and in His might. Van God se krag in jou, halleluja. Want luister, God se krag in Dawid het gemaak dat die Filistyne moet sterwe. Halleluja. Wanneer jy vanmôre sê, Here, ek luister vanmôre wat hierdie prediker sê, want dit is waar. Ek het eens op 'n tyd dat ek God in sy krag geken, maar toe die goed kom, toe weet ek nie of ek die Here nog moet dien in sy krag nie. Halleluja. Want my geloof het gekoei. Ek wil vanmôre vir iemand sê, man, halleluja, staan op vanmôre, kom na Mispa toe. Die Bybel sê, dis wat Samuel vir die volk gesê, kom trek op Mispa toe, die plek van aanbidding, die plek van waar God jou ontmoet, die plek waar die Here jou sondes vergewe, die plek waar die Here jou weer optel, die plek waar die Here jou versterk en weer reg herstel, halleluja. En weet jy wat wil die Here nog doen? God wants to refire you for the last mile. God wil jou, luister, refire. Listen to me. God wants to refire you. Hallelujah. Never mind wat die mense van jou sê. Luister, Goliat vra vir Dawid, as ek dan 'n hond, dat jy na my toe kan kom met 'n stok. Ek wil vanmôre vir jou sê, halleluja. Saul het gebewe, want hy was radeloos. Ek wil vanmôre vir jou sê op grond van hierdie woord van Samuel, prys die naam van die Here, halleluja. Luister, die Bybel sê in die 14de vers, en die stede in die gebied tussen Ekron en Gat, halleluja, wat die Filistyne vroeër van Israel afgevat het nou weer Israel se eiendom geraak. O, luister, hierdie goed wat van buite af ingekom het, hierdie external threat, het by jou kom vat wat joune was. En vanmôre sê die Here, hy gaan vir jou teruggee. Hy gaan jou 30, 60, 100voudig teruggee. Halleluja. En die Bybel sê, nadat God hulle vernietig het en doodgemaak is, jou vyande gaan doodgemaak raak. Jou vyande gaan stemel onder jou. Jou vyande gaan vlug voor jou uit. Halleluja.
want God is in beheer. Oor wat sê evangelis, daar is vandag vir jou. Moenie twyfel nie, man. Moenie bang wees nie. Dis wat Samuel sê, moenie bang wees nie. Kyk na die boek van Nehemia, terwyl hulle hoor van die gevare. Halleluja. Die Bybel sê, Nehemia hoor van hierdie bedreigings wat nou op pad is na hulle. Maar Nehemia, die eerste boek van Nehemia hoofstuk 1, die eerste ding wat hy doen, hy bely sy sonde. Om geherstel te word, bely jou sonde, man. Om weer op jou plek te kom waar die Here wil hê jy moet wees. Sê, Here, ek het gefouteer. Daar's goed in my laar, daar's goed binne in my wat ek nie kan van ontslae raak nie. Luister, is dit die kerk se verantwoordelikheid om jou sondes weg te neem nie. Maar Jesus het gesterwe op die heuwel van Golgotha. Halleluja. Jy's vir die ding wat jy mee sukkel vir jare. Halleluja. Maar by die Sondag sê ek vanmôre vir jou, die Bybel, die lied sê, vlug, my siel, vlug na jou vaderland. Hier is geen vrede nie, hier op die aarde nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, man, moenie in jou huis sit en toelaat dat jy as 'n gevangene van hierdie bedreiging of hierdie eksterne threat wat na jou toe gekom het, vir jou gevange hou nie. Lukas 4 vers 18 sê, Lukas 4 vers 18 sê, die gees van die Here rus op my, sê Jesus, omdat God my gesalf het. Vanmôre salf God jou daar in jou huis. Vanmôre salf God jou voor hierdie, halleluja, aan hierdie kamera. Vanmôre salf God jou met 'n woord. Vanmôre salf God jou met 'n salwing, man. Halleluja, sodat jy kan bid dat daar vrede in jou huis is. Vrede in jou dorp, vrede tussen die jong mense, vrede, halleluja. Jong man wat eens op 'n tyd, halleluja, as predikers en jong dogters, sangers gewees het, lê vanmôre platgeslaan as gevolg van die bedreiging van die wêreld daar buitekant. Daarom sê die Bybel vir elke jong man en elke jong dogter in Prediker 12 vers 1, halleluja, hy sê, dink aan jou Skepper in die dae van jou jonkheid, voordat die ongelukkige dae en jare sal aanbreek, waarvan jy sal sê, jy het geen baan nie. Vlug van hierdie eksterne bedreigings, man. Hulle soek jou siel, hulle soek jou liggame, hulle soek jou bedieninge, hulle soek jou salwinge, hulle soek jou eer, hulle soek jou krone, hulle soek jou finansies, maar ek wil vanmôre sê, 'n stryd om alles. Hoor wat sê Samuel, jy moet die Here, Samuel sê vir Israel, jy moet die Here met julle hele hart dien. Gee jou alles vanmôre, man. Gee jou alles vir die Here. Jong man, gee jou alles, halleluja. Wat sê jy, mag alles daar is vanmôre, hier uit Port Nolloth, gee alles vir die Here vanmôre. Halleluja. Gee alles vir die Here. Luister iemand daar buitekant, en luister, die Bybel sê, terwyl Samuel 'n offer maak, en hy slag 'n vars lam, 'n offer. Ek wil vanmôre vir jou vra, wat is jou offer vanmôre? Wat kom offer jy? Moenie na iemand anders kyk nie. Ek wil vanmôre vir iemand sê, kom offer jouself, sodat die Here hierdie plaag kan wegneem. Kom terug na Mispa toe. En as jy by Mispa uitgekom het, dan weet jy, man, halleluja, jy het weer hoop, jy het weer krag, jy het weer sterkte, jy het nuwe moed, halleluja. Moenie dat hierdie vreesagtige corona en hierdie lockdown en al hierdie dinge wat ons aanhoor, luister, sit jou oor naby die mond van die Here. Want as God vir jou is, wie kan teen jou wees? Sê vanmôre, Here, ek kom terug. Sê vanmôre, Here, ek het vir jare afvalle gelê. Halleluja. Sê vir die Here, ek wil my lewe opnuut by Mispa op die dorsvloer kom lê. Die dorsvloer wat beteken, daar het Samuel 'n altaar gebou. Daar het Samuel 'n altaar gebou. Halleluja. 'n Altaar vir die Here. Ek wil vanmôre vir jou sê, kerk is 'n deure toe, maar God se altaar het nog vuur. Daar's vuur op die altaar om alle afgode en goed uit jou lewe skoon te maak. Halleluja. As jy nie bereid om in hierdie dag en op hierdie tyd en hierdie uur weer op God se altaar te kom lê, waar God, soos wat God tussen Laban en Jakob 'n verbond gesluit het, wil God sê, God wil aan, halleluja,
Jy sê vanmôre maar broer Darius, Evangelist Darius, ek hoor nie meer die stem van die Here nie. Ek verstaan dit, want die goed daar buite kan maak dat jy nie meer kan lekker hoor nie. Vanmôre sê ek vir jou, halleluja. Bly op die altaar. Lê wagtend op die vuur. Moenie haastig weer om van die altaar af te klim nie, man. Lê daar. Hoor wat sê Elia gaan draai. En ek wil vanmôre jou bemoedig, ek draai met die woorde. Halleluja, die vuur kom op die altaar by Samuel. En Elia is te doen ook met externe stres. Luister, buite bedreiging, waar die Baal altaar en die Baal profete, luister vir Elia konfronteer. Maar Elia sê vir hulle een ding, man. Halleluja. Hy sê vir hulle, luister ook by altare, by Mispa. En luister, en Elia sê vir hulle, die God wat met vuur antwoord. Luister wat sê die woord. Hy sal God wees. Ek weet nie wat 'n God jy vandag dien nie, maar daar's 'n God van Israel. Halleluja. Halleluja. Joshua het vir die volk gesê, kies vandag vir wie julle wil dien, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Halleluja. Jy moenie vashou aan die verlede nie. Die verlede is verby. God wil vir jou nuwe dinge doen. God wil 'n nuwe seisoen wat. God wil jou 'n nuwe era aan wat. God wil vir jou nuwe dinge doen. Want die Bybel sê in Jesaja 43, dit staan op die punt om te gebeur. Nommer 1, moenie op hom te bid nie. Nommer 2, neem die Here aan. Neem die Here spoedig aan, want Jesus is besig om te kom. Ek wil jou vanmôre bemoedig. Neem die Here aan. Halleluja, neem die Here aan. Maak jou oë toe net aan wat jy sê. Hemelse Vader, ek dank U vanmôre. Ek bid nou in die naam van Jesus. Riba sukaya labanta, riba kusiti anda la raboso koreanda la rabasaya, enda rababasitanda rababosikaya, ukarabasotori anda la rabasaya. In the name of Jesus, ek bid vanmôre, Here, vir elke sieke man, vir elke probleem wat te groot is, Here. Halleluja, Here, U elke keer vir Israel bewys. U is die God van Abraham, Isak en Jakob, wat kan gesond maak, wat kan optel, wat Here, wat wanneer die dinge vir Israel so onmoontlik lyk, dan wys God, soos wat Lukas 1:37 sê, wat by die mens onmoontlik is by God moontlik. Ek sê vir elke kanker ene, Here, vir elke TB-leier, vir elke corona siek persone, wees gesond in Jesus. I say be healed in Jesus. Ek wil vanmôre vir een sê, wat mismoedig by die huis het, Here, ek vat vanmôre die mismoedigheid en ek gooi dit weg. Here, as hierdie mismoedigheid was soos 'n afgod is, ek gooi hom weg. Here, verwyder dit, Here. Hulle van buite af ingekom. Hulle wat vanmôre mismoedig sit, Here, die man het uitgestap, die vrou het uitgestap, die kinders het uitgestap. Ek wil vanmôre sê, to every external threat, I bind you in the name of Jesus. I bind you in the name of Jesus. I declare today victory, healing, prosperity, Jesus. Vader, oor elke liewe huisgesin, oor elke dorp, Here, oor elke man en vrou, oor elke prediker in Jesus, om het vanmôre, Here, te ontvang in Jesus. Nie net van vandag nie, Here, maar Here, ons maak die altaar skoon vanmôre. Elke afgod in elke huis, elke afgod in elke lewe, elke afgod, Here, wat van buite af ingedra was. Here, die Bybel sê, hulle die verbondskis teruggebring. Halleluja. Ek wil vanmôre sê, Here, te lank lê mense by die huise. Ek roep hulle vanmôre reg oor die wêreld. I call them back to Mispa. Ek roep hulle terug na Mispa, waar God met ons kan praat, waar God met ons kan deel. Halleluja. Dankie dat U ons vergewe, Here. Dankie dat U ons vergewe. Dankie dat U ons was in die bloed van die lamme. En nou, Vader, as daar iemand is wat uit die Here, hierdie boodskap luister van 1 Samuel 7, wat vanmôre ook gesê het, Here, maar ek wil die Here aanneem. Let them run. Laat hulle hardloop na Mispa toe. Laat hulle vlug na Mispa toe. Here, wanneer hierdie lockdown verby is, dat mense sal vlug en sê, maar ek het die Here aangeneem. Ek het die Here gevind, prys die Here.
Ek het die Here in my lewe, my huis gesit, soos wat Joshua gesê, ek en my huis, ons sal die Here dien. Ons dankie vir môre, Here. Ons aanbid U, ons loof U, Here. Dankie vir nuwe blydskap, dankie vir nuwe vrede, dankie dat U mense herstel, Here, in die naam van Jesus. En jy Satan, jy vat jou goed en jy gaan. Vir jou sê ek, Satan, in die naam van Jesus, ons bind jou kragteloos, ons vervloek jou velwerke, want die Here het vir elkeen van die mense op die aarde gesterwe. And they are more than conquerors. They are healed, they are restored, and they are recovered by the precious blood of Jesus. Hallelujah. Ek wil vanmôre vir iemand sê, hy kan oorwin. En sy kan oorwin, elke familie kan oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van sy getuienis. Baie, baie dankie, Here. U seën ons vandag verder. Ons aanbid U vir U goedheid en grootheid. Nogmaals baie dankie, Here. Baie, baie dankie. Ek gewaar in my gees, Here. Ek kom deur my mense. Here, ek gewaar kettinge breek. Ek gewaar, Here, bande breek. Ek gewaar, Here, grendels breek, Here. Wat, Here, van mense van buite af goed toegemaak het. Dankie dat U vir mense nuwe deure oopmaak. Dankie, Here, baie, baie dankie. U staan agter U woord, Here, want U is wakker oor U woord om dit te volbring in Jesus naam. Vader, iemand mag vanmôre sê, maar prediker, jy verstaan nie. Nee, ek wil nie verstaan nie, maar die Here verstaan. Hy wil jou vergewe. Halleluja. Maar jy sê prediker, jy weet nie wat aangaan, ek het nie nodig om te weet nie. God weet alles van hy selfwetende. Nogmaals baie, baie dankie, Here. En so seën ek elke man en vrou, elke prediker, elke huisgesin, in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dankie, Here, dat onbeleide sonde wat, Here, gaan uitval. Dat onbeleide goed, Here, wat mense van ons slaag gaan raak. En ons gee God al die eer. En as jy saam met my daar buite kan, Here, in Suid-Afrika, Here, saam glo, dan sê U hardop by jou huis, waar jy ook al is. Amen en amen en amen. Halleluja. Vader, baie, baie dankie, word verder verheerlik in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, in Jesus naam. In Jesus naam, I give you all the glory, Father, Son and Holy Spirit. I honor you and I lift you up in Jesus name. Amen and amen and amen. Hallelujah. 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 Baie dankie, Here. Hallelujah. Riba sayala ba'anda. Oh, heal them, Lord. Heal them in Jesus' name. Heal them. A permanent healing, Lord. A permanent healing. Hallelujah. Oh, we bless you. Dat die vrede van die Here met julle wees. Tot 'n lengte van dae. Baie dankie, Here. Ons eer U in Jesus naam. Hallelujah. Hallelujah. We give you glory, Father. Thank you, Holy Spirit, for healing your people. Thank you for blessing your people. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Baie dankie. Oh, dankie. Be blessed, beloved. Be blessed. Be blessed. Be blessed. Be blessed. You are blessed. You are blessed. You are blessed in Jesus' name. Hallelujah. Jou kinders sal nie bang wees
En voorspoedig sal julle wees. Halleluja. Dankie Here.